South Africa is in a struggle to contain the plague of invasive alien plants, but the biomass produced by these plants has developed an economy of its own. Thousands of people are dependent on it for survival. Seems as though we are stuck somewhere between a rock and a hard place. Cobus Meiring shed some light on this issue. Then we also chat to 2 a day about their wonderful Mandela Day project. But over to Lisa for the news first, so stay tuned. Welcome to the news. Climate conditions have had a negative impact on South Africa's macadamia crop. According to Macadamia South Africa, the 2021 season started on a positive note, with trees showing good flowering. However, unseasonal frontal rain brought about cool and wet conditions, which resulted in significant flower blight infections which affected nut set. The organization said in a statement that most regions also experienced a significant increase in damage due to Trotichidae moth complex. Damage includes early nut abortion and possible associated high levels of immaturity. And Cape Wool South Africa and the Australian Wool Exchange have collaborated for greater integrity and the traceability of certified sustainable wool along the value chain. These entities aim to identify non-mulesed merino wool originating from Sustain-A-Wool green and gold certified growers, as well as our South African growers that are compliant with the Sustainable Cape Wool standards. The parties believe that value will be added by eliminating the need for role players to independently verify the certified sustainable wool in their processing lots. It will also boost transparency sought by users further down the value chain. The 2 standards will maintain their independence. En die 2021-2022 wolseisoen het hierdie week afgeskop. Die aanwyser het met 2,1% toegeneem om teen R166,13 te sluit. Die finale aanbod was 12.498 bale, 'n totaal van 92,47% van die bale wat aangebied is verkoop. Fyn en volhoubaar geproduseerde wol het goeie mededinging uitgelok en beter as die mark gemiddeld gepresteer. Die verswakking van die rand teenoor die Amerikaanse dollar het tot 'n styging in al die mikrongroepe bygedra. En vir 'n opsomming, hier is Heinrich Victor van OVK. Nou die rand het ooreenstemmend dieselfde tyd van die vorige veiling 9% swakker verhandel teen die FSA dollar en het ook 4,9% verswak teenoor die euro. Die grootste styging van 5,7% op hierdie veiling was in die 19,5 mikron segment. Standard Wool SA het op hierdie veiling die grootste hoeveelheid bale gekoop, gevolg deur Modiano, Tianyu SA en Lempriere SA. Wol ontvang in die makelaar se store hierdie week is 8,7% hoër vergeleke die ooreenstemmende tyd van die vorige seisoen. Volhoubare gesertifiseerde of dan nou RWS, goeie kwaliteit merino wol, het weer eens goeie aandag geniet op hierdie veiling, soos ook die hele tyd die vorige seisoen ons gesien het. En gesorg vir gesonde kompetisie tussen kopers. Die volgende wolveiling is geskeduleer vir 18 Augustus, waar sowat 8.150 bale aangebied sal word. En so sê Heinrich Victor van OVK, en dit is dan ook vandag se nuus. South Africa is in a struggle to contain the fast-spreading plague of invasive alien plants, but the biomass produced by these plants and trees has developed an economy of its own, and thousands of people are dependent on it for survival. Where is the sweet spot?
regarding preserving the environment, but also the people involved. Cobus Meiring tells us more. Cobus, exactly how big is the South African invasive alien plants and trees biomass economy? Well, I think best to answer that question is we don't really know how big this industry is. What we do know is that out of a total of approximately 122 million hectares in South Africa, well over 10 million hectares is affected by invasive alien plants. And if that's the equation, then you can make another calculation and come to a conclusion as to what the biomass present on that 10 million hectares can be. And it is considerable. And the fact that it's considerable means that there is potentially a substantial economy dependent on that biomass. And this is the reason why we conduct this study in order to determine how much money is going through this industry, who is dependent on it, and in effect try to charter the uncharted. I think that's what we want to achieve. But why are invasive alien plants a problem? I think globally it's a problem. In South Africa, it's a lot worse because the country, because of our favorable climate, they grow like weeds, literally. But more importantly, it's a matter of where they grow. And you would find that almost every river system and mountain catchment in the country has a problem with invasive alien plants where they suck up enormous amounts of water that never reaches the downstream user. And at the same time, it's got a detrimental effect on our very sensitive biodiversity. We lose a lot of aquatic life, plants, all kinds of indigenous biodiversity that will probably never recover as a result. So it is a problem for us. And unfortunately, we don't have the resources to deal with it properly. And now we have to look at alternatives in terms of how we're going to deal with this problem going forward. It seems as though we are between a rock and a hard place. Where is the balance between sustainability of the environment, but also the people that are dependent on the biomass economy? Yeah, I think it's a matter of we're damned if we do and we're damned if we're not. All invasive alien plants are by law not supposed to be where they are. So we're dealing with a product that, from its foundation is not supposed to be there. But given the facts that we have to deal with, it's a matter of we have to find an alternative. And we know now that there's so many people are dependent on it as a means of economic survival. So now this study has the aim to find out what kind of products are these people making from it? Where are the markets that they are sending it to? What exactly does the value chain entail? Who does what in this industry? And I think once we get more information on that kind of thing, then we can make a determination in terms of the data that's available and say, listen, the problem is so big of invasive alien plants. We do know there's an economy, and we recognize the fact that these plants are by law not supposed to be on your land in the first place. But we know now what the facts are, and is it worth our while to see if we can kind of formalize this industry and see if we can assist those who is making a living under often trying circumstances and consolidate the industry, so to speak. Cobus, what does the future look like for the framework and the involved parties? I think the future is a bit of an unknown. I must say that we have embarked on this study of just more than a month ago, really. Started inviting people that is in the industry to give us an indication of where exactly in this industry do they fit in, and do they think there is a future for the industry, and if there is, what kind of role do they want to play? And it has been a surprise, I think, for everyone involved. The depth of this industry and the interest of it. I think there's a global drive towards a green economy, and dealing with invasive alien plants and the way that we do most certainly contributes to the green economy at many levels. Surprising the volumes of product that is
harvested, packaged, and value added to. Many examples of we didn't even know these kind of enterprises is in existence. A mere example that came out, I think the usage of firewood alone that is harvested from invasive alien plant biomass in South Africa at the moment is estimated to be at 100,000 tons per month, which is vast. And it also tells you that the supply is there and the demand can be even higher and still the demand will be met. So yes, I think watch the space. We'll see where it leads us. It's an interesting road to travel. And we're also looking forward to some kind of a result. Our thanks goes to Cobus Meiring talking to us today about the fast-spreading plague of invasive alien plants in South Africa. Goeiemôre kykers. Beesvleis het in week 31 van die jaar effens 'n styging in prys getoon met al twee karkasse wat 0.1% duurder is terwyl C2 2.1% duurder is. Speenkalfpryse het in dieselfde week met 2.3% gedaal. Skaapvleis se prys het bietjie afgekom. A2 lamkarkasse 2.9% goedkoper terwyl C2 karkasse 0.5% goedkoper was en die speenlamprys is ook met 3.4% af. Varkvleispryse het ook met 1.7% week op week gedaal. Die wolveilings het weer oopgemaak die afgelope week en die wolaanleiderprys het met 2.1% gestyg teenoor die laaste veiling van die vorige seisoen. Wat die grane aanbetref, het die markte redelik goed gedoen. Geelmielie 3.3% op, koring 3.8% duurder en sojaboon en sonneblom onderskeidelik 4.4 en 4.0% duurder. Die rand het egter die laaste week verswak teenoor die dollar met 2.2% en met 1.4% verswak teenoor die euro. Een van die grootste werkverskaffers in die appel- en peerverpakking en verwerkingsbedryf To A Day, en hulle is geleë daar in die Grabouwvallei, het die geleentheid wat Mandela Dag bied aangegryp. Hulle het na hulle gemeenskap uitgereik om werklike verskil te maak en het met daardie poging meer as 1000 mense kos gegee. Ek gesels nou met Kaminita Julies en Raymond Kamineth. Kaminita, wat behels jou rol by To A Day? Goeiemiddag. My rol behels, ek is 'n maatskaplike werker by die maatskappy vir die afgelope 7 jaar en ek werk met ons werkers. Ons het 2000 werkers in totaal op dag- en nagskof waar ek vir hulle ondersteun met hulle maatskaplike probleme. Die diens is gratis op die perseel in werkstyd en ons maak voorsiening dat hulle dan nog gehelp word om hulle maatskaplike welstand te verbeter. Waar het julle aan hierdie idee gekom vir die projek? Ons het 'n wellnesskomitee waar so 2 of 3 mense uit elke afdeling op die komitee is. Ek is die projekkoördineerder en Raymond is die voorsitter en ons het 'n beplanning gehad vroeg in die jaar en een van die beplanning vir Julie maand was dan nou die Mandela Dag, soos wat dit bekend is, dat jy iets 'n goeie daad doen vir 67 minute in die area. En Raymond, ons gesels nou met jou, wat behels jou rol by To A Day? Goeiemiddag Elisa, dis 'n voorreg om saam met jou te kan gesels. Nou my rol hier by To A Day is natuurlik tweeledig. Die eerste plek is ek die siviele tegnikus waar ek verantwoordelik is vir die bestuur van die siviele afdeling. Dis natuurlik in die ingenieursdepartement. Nou ek kyk maar moet toesien dat die geboue, die paaie, die tuine en dan ook ons waterstelsel en die sewage stelsel, die vuur brandbestrydingsstelsel, dat dit alles in 'n goeie toestand is en dat dit na gekyk word. Dis die een doel en dan as voorsitter van die wellness friends soos ons hulle noem, is dit natuurlik ook dan my rol om te kyk dat ons programme in plek sit om na die gesondheid en die well-being van ons werkers te kyk en ook seker te maak as ons besluit op sekere projekte, want ons beplan natuurlik, ek moet seker maak dat die beplanning gedoen word tesame met die groep en dan moet ek seker maak dat ons daai beplanning wat ons doen, dat ons daai projekte uitvoer op die einde van die dag. So wat was julle doel met hierdie projek en hoeveel mense kon julle toe op die ou end voed?
Ons doel was eerstens om ons werkers hier by Tuedei die geleentheid te bied om betrokke te raak by Mandela Dag. Soos ons sê, vir 67 minute iets goeds te doen in die gemeenskap, vir die gemeenskap. En ons wil minder bevoorregte mense in ons gemeenskap wil ons help en ons wil vir hulle laat verstaan dat soos die Engelse woord sê, hulle matter, they matter. Hulle sê maar net daar en nou het almal van hulle vergeet nie. Ons het die besluit hier by Tuedei, ons wil hierdie projek aanpak om vir hulle te laat voel dat hulle is ook belangrik. Maak nie saak of hulle nou nie genoeg kos het en nie genoeg geld het nie, of hulle nie so bevoorreg is soos baie van ons wat 'n werk het nie, maar dat ten spyte van al daai omstandighede maak hulle nog steeds saak, is hulle nog steeds belangrik. En as ek net vinnig kan sê hoeveel mense bereik was, as 'n mens nou, as ek die statistieke gou kan vir jou noem, ons het byvoorbeeld in 11 gedeeltes van Grabouw en Botterrivier het ons gaan sop uitdeel. Die eerste is byvoorbeeld ons het vir die Grabouw haweloses het ons staanplek gehad in Libanon, dis 'n plaas so tussen Grabouw en Botterrivier. Dan het ons by Sideview, dis nou die plekke in Grabouw, Sideview, Hillside Slangpark, Pineview Heights, Beverly Hills, Irak, Rooidakke, dis die plekke waar ons staanplekke gehad het om die voedsel of die sop uit te deel. En ons het so 618 kinders bereik, waarvan 328 van hulle male was en die 290 female. Adults het ons so 255 bereik, 151 manlik en dan 140 vroulik. Teenagers 148, 84 manlik en 164 vroulik. En dan die pensioners of die elderly, soos ons sê, het ons so 66 van hulle wat gekom het ook vir voedsel, 40 mans en 26 vroue. So in totaal het ons so vir 1087 mense op die dag voedsel gegee. Waar het hierdie voedsel vandaan gekom, Raymond? Ons het as Wellness Friends het ons besluit om vir die bestuur van Tuedei te nader om te vra of hulle miskien bydraes wil lewer om vir droë bestanddele nou vir die sop en finansiëel vir ons wil ondersteun. En dan het ons ook die werkers van Tuedei genader deur ons het nou verskillende platforms waar ons met hulle gesels of waar die HR departement met hulle gesels en deur daai platforms het ons hulle genader om te vra vir donasies, vir skenkings en ons het redelik goeie skenkings gekry as ek nou byvoorbeeld net 'n paar kan noem. Vanaf ons MD meneer Atif van Sail het ons skenkings gekry, finansiële skenkings en bydraes. Van die HR departement het ons byvoorbeeld R2000 gekry waar ons kon sopbene koop om die sop mee te maak. Daar van die admin gebou, ons het Tuedei is so in verskillende departemente, so die admin personeel is in een gebou en van hulle het ons so R450 gekry. Dan het ons verskillende pakhuise, ons het 4 pakhuise op die perseel en daar het ons gelde gekry. Een vrou byvoorbeeld het in haar pakhuis by pakhuis 2, ons het 4 pakhuise by pakhuis 2 het sy gegaan. Sy is ook op die wellness komitee en sy het gegaan en sy het 'n jar gevat en het neergesit en gesê mense kan R2 kom ingooi. R2 klink min. Maar op die einde van die dag het sy R522 ingesamel daarmee. En ons het nie 'n lang tydperk gehad om dit te beplan nie. Ons het seker maar 'n week, 2 weke gehad om dit te beplan. So in daai 2 weke, R522 is goed genoeg gewees vir ons. Pakhuis 1 byvoorbeeld, onder hulle het hulle insameling gedoen en so vir ons R539 ingesamel. By die ingenieurspan het ons daar so R333 gekry onder daai span, is nou 'n baie kleiner span, maar bovenal het ons skenkings gekry byvoorbeeld van lynbestuurders op Tuedei, as ek nou 2 van hulle kan uitsonder, Eunice en Marshall. Hulle het vir ons elkeen besluit om 'n pot sop te skenk uit hulle eie sakke uit byvoorbeeld. Dan was daar Tania wat by EFJ werk, dis ook een van Tuedei se maatskappye. Sy het vir ons byvoorbeeld 'n pot sop geskenk en dan was daar 3 vrywilligers wat van buitekant af gekom het en vir ons 3 potte sop geskenk het. So oral oor het die mense ons hart gesien, want ons hart was, ons wou nie gesien wees, ek weet nie, ons wou nie eens hierdie
blootstelling gehad het nie, maar ons wou dit net doen om vir daai 67 minute 'n impak te maak in die gemeenskap en vir hulle te laat verstaan, julle is ook belangrik. Kamanita, gesels bietjie met ons oor die terugvoer wat julle gekry het. Ons het baie, ek wil die klem lê op baie, want dit was baie positief. Soos Raymond ook genoem het in die artikel, ons het nooit geweet die uitkoms gaan soveel sukses bereik nie, maar ons het spesifiek in die een area waar die bejaarde tannie gekom het en genoem het, na sy die koppie sop en die brood ontvang het, dat sy dan nou medikasie kan gebruik vandag, en dit was baie goed om te weet dat dit half 'n verskil gemaak het. Ons het hawelose mense in ons area, hulle was een van die 11 punte, wat soveel dankbaarheid kon betoon het en vir ons, hulle kon nie genoeg ophou dankie sê vir dit. Ons het glimlagte op kinders se gesigte gesien, vir mense wat werkloos is, wat vandag gesê het, my magie is gevul, en om dit te hoor, het ons definitief as 'n wow, vir ons almal wat die reëlings getref het op die komitee, om dit te kon sien by elke punt waar die sop uitgedeel was. Wat beplan julle vir volgende jaar? Ek sien dis 18 Julie 2022. Ons het 'n bietjie gepraat, na die projek so suksesvol was, het ons gevoel ons wil vir 2022 wil ons voortbou op die SOP-projek, natuurlik, maar baie meer wil ons bereik afhangende waar ons land op die stadium gaan wees, maar ongeag wat die toestand dit is met die COVID-regulasies en alles, gaan dit om 'n verskil te maak. Ons het eintlik 2 opsies op die tafel. Die ander opsie gaan wees dat ons 67 minutes 'n bejaarde persoon by 'n tehuis gaan, ons noem dit die adoption van 'n elderly, dat ons tyd gaan spandeer, so as ons 30 op die komitee is, gaan ons 30 bejaardes vat, en ons gaan tyd spandeer, ons gaan hulle hare doen, hulle naalskrip, kos bedien, op 'n bietjie net pamper vir die dag, omdat baie van hulle so alleen in die outerhuise sit, het ons gevoel, kom ons doen dit, maar ons gaan definitief tussen Januarie en Junie, gaan ons weer 'n tweede opvolg doen op die projek, die Mandela dag met die sop, omdat daar so groot behoefte in ons gemeenskap is, en soveel honger mense daar buite is. Raymond, net so laaste woord van jou kant af? Lisa, eerstens baie dankie vir julle daar by RSG Landbou, as ek reg is, dis die naam. Baie dankie ook aan Brian by True Cape Marketing vir geleentheid wat hy vir ons gegee om net ons storie te vertel. Ek meen, dit was nie bedoel of gedoen met daai rede nie, maar baie dankie daarvoor. En dan laastens, maar nie die minste nie, wil ek baie dankie sê vir almal die werkers van Today, die bestuur, vir hulle bydrae, vir hulle oophartigheid om mense wat nie so bevoorreg is soos ons te help. Baie dankie. En ten laaste, vir die Wellness Friends, hulle die mense met die passie om hierdie ding moontlik te kon maak, baie dankie. Nou ja, wat 'n mooi gebaar. Ons sê baie dankie aan Kamanita Julius en Raymond Kamineth wat vandag met ons gesels het. Hulle is van Today en hulle het met ons gedeel wat 'n wonderlike werk hulle op vanjaar se Mandela dag uitgerig het. Burback, shaping the future of animal health. Die groot ding van Today is dat dit ons wys waarvan ons gemaak is. Of ons murg in ons pype het, of ons sterk genoeg is, of ons genoeg omgee. Daar gaan altyd Today wees, maar die groot ding van Today is dat dit ons net taaier maak. Ons stel bekend die selfs nog taaier Hilux reeks en die splinternuwe Hilux Legend.